Mijn naam is Piet Boeisen. Ik was hier. Bikkieskraal. Bikkieskraal. Ja, Bikkieskraal. En wat betekent die landbouw en die natuur voor ons? Nee, je kan niet zonder omleven. Zonder landbouwgoeders kan je niet leven. Kijk, als we nou van kleins af, als we nou groot geworden, moet plant kost, als we leven, ik zou maar zeggen, als we leven in die tijd. Als je die plant, dan moet je naar alles winkel dragen. Ja. En we hebben nog gecommuniceerd. Als moet nou hier, als een broodje moet we hier zoeken. Ik ben John Geertsen, geboren Bikkieskraal. Nee, die landbouw, die landbouw is baie goed voor mij. Piet al van laatst week al voor mij gevraagd om iets te kunnen doen, doen niet. Maar dat is ook niet zo gezond. Nou kom ik maar hier en ik help hem en hij helpt mij en zo. Ik heb nog gewerkt. Hij betekent baie voor mij. Ons komen nooit 3 jaar in de kool. Maar net zeker koffie, dat is drank nog. Het plantnoos was nu. Maar die 10 kozen heeft ons altijd genoeg. Ja, als nu was ook ik was nu al ouder. Nou, ik heb me altijd lust om voor die man of voor die man te gaan helpen. Toen ik maar mijn eigen weg. Nou, daar is nog niet verdiensel in. Ik ben daar eens verdiensel in, maar dit gaat me zo lang voor het een werking is. Maar dat kan op mijn manier. Dat kan. Ik moet net elke dag werken als het gezond is. As nie die ou mense wat plan, as baie min jong mense wat besig is. Ons is besig met 'n program om die jong mense op te lei. Laat hulle kom ons het al vir my die natuur is. Ek sal nooit die natuurlewe los om Kaap toe te gaan. My familie is in die Kaap. Hulle daar is. Ek het gesorg daar is altyd en maar die natuurlewe, ek is net vir die natuur. Ek wil eendag as ek tot sterfte gaan by die sterf in die natuur. Ek beweeg ook in die velde en so. So ek het baie geleer. As jy hom in die grond sit, dan moet jy hom so lê en dan moet jy so 'n paar meter, so 2 handjies weg van mekaar is. Het hangt nog af van die moer hoe je gelopen is. As die moer goed geloop het, die moer, hij loopt nou zo, of zeg maar zo, op die langste 3 weken. Maar die lichte wordt me nu anders, ik kom nog goed op. Verstaan je? Ik kom nog, als je doet die moer, je gaat nog goed. Ik doe ook zeg maar met hem meer 3 weken. Voor je enige kan plant, moet je grond reg is. En we oors ploeg nog huidiglik, soos die ou stelsel, ploeg ons nog met die donkies. En dan hoekom ons die donkies gebruik, want as jy nou 'n trekker gebruik, die trekker ploeg nie vir die grond heel onder nie, maar die donkie, hulle ploeg hom heel onder. Voor je met die donkies ploeg, word die grond eers nat gemaak en dan word die grond geploeg en dan gooi jy jou mis en dan kan jy mis in die rye gooi soos jy plant. Hoe ons begin plant, dit is van ons voorouers. Ons voorouers het so op alle maniere nie by die winkel gaan koop nie, dat hulle moes nou self probeer om hulle groente te plant en so het ons van die kinderjare wat jy geleer hoe om te plant en dan die metode wat gebruik word en so van generasie na generasie het ons begin aanleer hoe om te plant en so. Ja, zo onder 10 jaar oud is ik geweest. Gaat mijn pa met 10 toe. Om door werk en plant. Ik is nu 65. As jy met daai ou nie. Nee, ik is niet meer maar die, hij is nu eerst die weg, Piet. Hij zei, jong, ik moet helpen die plant van mij. Toen heb ik nu gezegd, ja,
Galasica wat ons plant. Maar het is nog warm. Nog te warm, maar die luchten veranderen al bij je. Die wordt koelen niet aan. Dan moet die plant al... Ja, dan moet je allemaal in staan. Ja. Moet je in staan. So voel oom die seisoene het bietjie verander. Ja, dat heeft veranderd. Dat heeft beslist veranderd. Ik heb ook heel ons nu laatst jaar gekregen. Wordt kwijt in gaan. Kan het daarin maken? Ja. Als we nou inzet dan, dat doet het meemaken. Je weet niet wanneer die heen komt. Ja, ik heb bij mijn ouders dat dan bij opa's, opa Gooitje. Alle leven niet meer. Alle te zeggen hoe ze hier aangekomen. En wat ze moeten maken hier. En met ze werken en zo. Terwijl wat onze dag staan nou is. Nu komt het mee kop. Maar als ik nu moet zeggen, kijk voor die algemeen, die gewone van ons, dat is eindelijk ziek. Je kan enige plantsoort, kan je hier planten. Zijn je? Zoals aardappel, kool, biet, wortel, wat lemoen, seasonteek, alles kan je op die gewone van ons planten. Kijk maar, als het een zeker gewoon wat nou brak is. Wat nou best brak gewoon is. Om kan je nog nu weer boontjes, je moet een zekere tijd om planten daarop. Ja, die braken zijn er geen zout eraan. Hij zout, die brakken zijn ook zout. Oké. Ja. Maar hoe weet de mens? Je kan me nu zien aan die planten. Als je die plant of zij, dan moet je klomp wit zijn daar zo. Je kan niet zo te maar zien. Ja, want het is gewoon nat is. Dan kan hij zien die Ja, hij wordt Pieter. Maar zoals Pieter, je zweet, je hoed is vol, zal Pieter, als je grond ook zo. Ik weet niet wie je nu, zal Pieter nog te nat. Klat die eet allemaal zo, dat is die gewoon. Hij brak gewoon te zo. Hij slaat uit die zout. So wat de mens soos riviersand, daai sand. Ja. Die wit sand. Hij is bijgezogen. Ja, weet je hoe je bokbessie in zit? Die moesten we nog gaan. Ja. Hier komen ze nu net bij, komen die veld uit. Oké. Dan hij is nu als onze bemester. Yes. Hoe gaan nou oom dit gewoonlik die mis? En ik kan niet kraal. Is hulle nie kraal? Ek het gedink. Bokken, ja, alles zeggen, dan kom ik bokken. Maar is die van die kraal waar die Dat is recht. Ja, kijk, ons vangen we nou, hij geeft me nou een piel. Je kan hem groen eten. Groen boentje, groen boentje eet. En dan wordt die pil nou al sterker. Later wordt hij geel. Yes. Dan trek je hem op en dan trek je hem af. Die pillen. Yes. Gooi je op een zeil of op een ding. Ja. Dan trek je hem af. En daar kom hij die dop uit. Ja. En so en dan hoe stoor oom hulle die saad? En die huis of zo. Of een ouer? Ja, of een zak. Een witzak. Skoen witzak. En dat is over generation. Ja, soos altyd die oes van laas. Dat is rennen. Betekent koop ons nou bij jeningvlei op ons hele om met zaden. Dat is die aan net één zaad. Daar kunnen we van eigen mensen de zaad. Kijk, ons is verschillend. Ons is nou verschillend. Die seizoense plant. Ja. Dat is verschillend van ons en van alle. Maar zo'n milies gaan tussen die boentjies komen. Oké. Ja. En helpt het elkaar, die verschillende? Ja, die boentjie hangt misschien niet milling, maar die kool en die wortel, hij wil één kant wees. En een bier. Hij wil niet tussen een andere plant goed wees. Hoekom is die lijnspan zo belangrijk voor die planterij? Dat is nou voor die watervloei. Als je niet die lijn niet, dan als je iemand lijn beheert. Ja. We hebben ook neetjes. Ja. Dat is bijbelangrijk. Je dingen over geen neetje met neetjes. Ons leven bij lekker hier. Maar ons krijgt het maar moeilijk. Ons moet net in die tenen en de bilanen. En de schoenen gaat ons niet maken. Die 2000 rijntje dat die
government gee dus niks by ons nie. As jy nie 'n tuinwerk of plant of saai nie, dan kan jy maar amper je leven neem. Ja. Ik is Chris Koopman. Kijk, ik heb die jaren groot geraakt. En toen ik groot geraakt heb, heb ik hier goed als wat ik nog meer bezig heb. Ik heb ophalen geleerd. Hierdie bezigheid komt jaren aan. Hierdie mannen, als groot jong mannen, had ook groot geraakt op die wereld, wat hierdie dingen kind. Maar hierdie jongens, als maar onze dagelijkse vervoer, onze bezigheid. Als hierdie jongens van, ons leren elkaar. En de geschiedenis maar altijd blij tussen ons. Hier, graag ook. Het center. Dat is nou donkies, wat nog al lang aankomt. Dat is groot paase donkies geweest hier. Alle vullen, alle geslachten. Groot paase nou. Ik heb hier goed geraakt en hier omgeving waar ik blij. Maar inspannen is lekkerder. Ons ploeg moet alle hierdie tye. Hierdie veldtye goed is. As groot paase nou. Dat is tye wat van in die 37 af aankom. Maar in die velden, as het nou alle die hout gaat al, slier trek, donkiekaart of die waar. Van jou rooibos die is aanry. Die baie belangrijk. En dat is al die dieren, hij baie uit overmoor die donkie. Hij doet die perd die en die esel, maar hij baie sterk uit overmoor. Hij is haastig. En die tuinen gebruiken ze nog voor ploeg. Voor jagerjaren seizoen van het jaar. Dat is een planting. Kijk nou wat het bezig met plant. Dat is weer voor de winter. Dat is alle werk om voor zijn mes in die tuinen aan te rijden. Alle met die hout gaat al. Alle met van mij opbetaald doen vat, op bunkers toe. En mij afprijzen krijgen op nieuwe plaats toe vat. Dat spannen ons alle in. Alle krijgen voer en goed voor die dag. En drinkwater, alles. Morgen ik alle maar gebruiken, het rijdt, het ik alle bij de hand. Als ik alle zo 2 dagen niet krijg, dan werk ik met alleen dat lopen zullen. Maar nou zo zullen ze er leven voorbestaan in de velden. Alleen moet ze kosten wat ze eten kan. Als ze bij de ijzer maken, maar van die tijd niet voer. Die willen seren, die willen haverbalen, rok, voering of putvoer wat je eet. Zo. Dat lekker voer gaat. Maar dat is onze bezigheid. Mijn bezigheid. Ik is Mina Boysen, geboren Bekkieskraal. En broodbak krijg je op verschillende manieren. Je krijgt die oude zuurdeeg, en je krijgt die yeast en je krijgt die zoet zuurdeeg. Maar die oude zuurdeeg is eigenlijk die traditie van Bekkieskraal. Nou vat je die beetje meel en je gooit zijn zout gooi je in. Je maakt hem in die water aan. Dat hem oornacht staan als je hem nou morgenochtend kleed, laat je hem nou weer die nacht. Dan gaan we gissen nou. We zeggen nou, dit nou noemen we ons nou die oude zuurdeeg. Nou vat je die oude zuurdeeg en je kan je meel en je gooi je zoutjes in en je knieuw. En dan wacht je zo 1 uur of 2 en die machine, je moet jezelf kan indenken. Nee, maar die gaat nou beginnen reizen. Ik kan maar bij 4 maken, laat je onthouden. Je zet je 4 in. Je moet het dik houtje bijgooien. En als het brood ook nog niet lekker is, als het is zacht. Die kolen moeten we zo'n beetje warm maken. En dan komt die andere in weer en dan gaat die stok en dan krappen die kolen nou een beetje platter. Uitgebrand is, dan moet je nou je brood opmaken.
Dat het onze ouders en onze voorouders ons geleerd. Je moet hem uit de rol tot in een rond lopen en dat trek je hem zelf recht. En dan moet je hem kijken. Je niet om hem in te gooien, anders valt alles in die pool. Nou, je nek van die overwoord. Dan moet je hem ingooien. En dan moet je je deksel toemaken. Die achterste is zo geronnen gaat. Dat is nou noemen we die schoorsteen. Maar als je die schoorsteen toemaakt, dan gaan die vuur niet lekker branden. Die smoor ik hier door. Dan moet je dat oontje niet vergeten weer om toe te maken. Als je de brood aan gegooid hebt. Anders is de brood rauw of een spier wordt. En dan wacht je nou zo'n uur of zo. Je kan nou zelf denken. Dat je af van de warmte van die oond en dan af van die getal broodmeel wat je nog gebruikt. En dan gaan haal je om. Het eindresultaat is dan eigenlijk afgerond, dus is gaar. Nou kan je maar eten. Als ik nog vandaag bak, dan hou ik een stukje cider voor. En dan, als ik nog morgen weer wil bakken, dan gooi ik nog een beetje meel bij, dat het een beetje groter is. Nu een groot stuk deeg hoor. Dit is een stukje om hem groter te maken. Dan zijn we nou lekker vast. Als het hem niet in de ijskast zit, je houdt hem buitenkant. En als je hem in de ijskast zit, dan gaat het langer om te rijzen. Dan moet je nog bij lang wachten voor je vier kan maken. Wanneer je moet komen zitten en dan moet je zelf denken. Zoveel meel, ik moet zoveel zout gebruiken. Mijn sier moet zo groot wees. Je moet door de oog met en dan moet je wakker wees. En dan je rekent nu helemaal verkeerd als je niet goed opgelet hebt. En dan moet je hem nou lekker dicht. Nou, soms is dat zelf, je moet die water uitkneden in die meel. Nou zeg ik, mijn vader, maar je hand is al later al schoon. Alleen je hem nog goed geknied. Je moet weten ook hoe lang je hem moet kan knieën. Anders zal hij plat. Ik had zomaar van 10 jaar aan moeten leven. Ik was 6 jaar oud toen mijn ma overleden is. Verder was oma kinders. Van 10 jaar af, oma is nog al oud. Van 10 jaar af moet je komen zitten. Maar je hoeft plak, je moet zitten en je moet kijken hoe ik maak. Morgen moet je diezelfde gaan doen. En als je niet goed opgelet en dan je weet, jouw vrouwtjes en je krijgt jouw aandacht moet daar is. Dan is je groot, hij is gezinnen, dan zorg je eigenlijk dat je zo veel broden hebt. Dan hoef je dat niet te doen, net gewoon en dan je te bakken. Je hebt 5 broden opgegeten, dan weet je, morgen moet er alweer bakken. Ik ga nu eerst beginnen om mijn visolie in die pot te gooien, om mijn eiwit te bereiden. En dan klaar die even ingegooid, dan draai ik hem brein. Die groentes wat ik zo in die pot zo ingooi, dat komt uit die komen zo uit die tuinen uit. Zoals die eieren, die papoen, die wortels, die komkommer. Daar is alles wat gepaard gaat, wat ons uit die tuinen uit krijgt. Dan wordt hij nou wordt er geschillen en alles gedaan en dat wordt in die groentepot gegooid. Dan zien we zo zelf, die gooi ik hem nou in. Nou, ik klaar ingegooid, dan gooi ik een klein beetje water in om hem te laten koken. Nou, bij je keren, dan kan je zo omdraaien bij die groentepot. Ons maken we diezelfde niet. Jij kan je omdraaien, dan kan je nou die groentepot vatten. Dan kan je misschien nou een klein beetje suiker ingooien, bij zoutjes. Daar kook je hem nou net om op. Dat is nou voor die smaak om te krijgen. Als die even nou recht is en hij vlees komt nou in, dan je vuur niet te scherp je zijn, maar net met de, zeg maar nou zo die nou uitgebrand, die kolen, daar komt net die vuur in kan en ik hou krab net elke tijd. Als ik zie die vlees, die moet er nog een beetje water of een beetje koeletjes. Je moet hem altijd net zo laten hij niet brandt. O ja, en dan wil ik nog veel wijs. Die als die milies. Die milies wat hij bij die kool eet. Of hij eet het bij die kost, bij die curry of whatever. Nou, dat is hoe ons op die plaats. Dat is onze kost wat ons hier eet.
Ek het my oule maat van my geleer en ek het baie by ander mense ook geleer. Maar my maat eintlik baie streng met ons gewees. Ek is nou eintlik die oudste. Dinge moet reg wees. As hy rok uitgewas en hy dinge nie reg uitgevoer, dan kry ek nog pak op. Dat baie daar wat jy kwaad word, maar vandag kan jy sien die dinge wat 'n ander groot mens jou geleer het. Jy moet vandag dankie sê. Dat is daai groot mens wat vir ons leer. Ons sê met altyd ja, dat is sommer altyd so goed wat hulle vir ons leer, maar dit is so nie. Vandag kan jy sê ek kan proud voel wat my ouer vir my geleer het aan ander mense. Sien nou daar kook hy nou. Daar gooi ek nou die vleis in. Om met die vleis kook en dan voel ek hom later. Nee, maar ek begin nou kan ek begin my ander goedjies ingooi. As ek hom nou klaar ingegooi, dan gooi ek nou sy watertjies in. Hoor hom nou laat hy. Die pot kan nou maar kook. En nou gaan ek omdraai, nou gaan ek die mielies. As hy so is, dan kan hy weer, hy sien meer veel van sag nie. Nou moet jy net die kool, laat hy nou net so. En soms keer as hy veel te skerp is, dan brand hy weer aan. Nou as hy met so ondergebrand, nou moet jy hom net so laat hy, net die loute van die soules, die moet nou weer net so koeletjies ondergekrap. Nou moet ek wacht tot die vleispot gaar is, voor ek kan die aardappels ingooi. En die groente moet nou net so staan, ek kook soules, die hout kan ek maar onder instuur. Ons opgroeijare het ons geleer van die veldkos eet. Soos die veldkosie wat so op die klip groei. Het ons graag eet, hoe noem ons hom nou? Ons noem vir hom die haaskos. Die haaskos. En dan is daar nog enetjie wat so reg opgroei. Dit het ons ook geëet. Pompichan. Ja. En dan karuna, kambroe. Hy het ons gaan uitgrauw en geëet. Hy is lekker. So soet smaakie. En dan was daar die van kaal. Het ons enig so halve sakkies hier. Deurskynende gooiingssakkies het ons half van dit. Nou deel ons kinders dit met mekaar. Hy eet ons die veldkos, is lekker geweest. Ons het die honger gelei nie. Ons swart kom jare. Ons pa, hulle het hulle eie koring gesy en hulle eie meel gemaal en brood gebak met die meel. Dit is 'n verskriklike lekker meel en 'n lekker brood. Ek verlang eintlik na die brood. Ek het vir my nog self gemaak ook rogmeel, maar is nou nie die wolkoring wat ons ken, die wolkoringbrood het ons mee groot geraak. En die rogmeelbrood. Ons ook mee groot geraak. Maar dit was lekker. Die 2 snytjies geëet het vanoggend, hou jy tot die skool uitkom. Die haaskos, hy was baie lekker in die kambroe. Jy kon wel leef het in die veld, jy sal nie doodgegaan het nie. Is te veel kosse wat jy kan eet en dat was die bessie gepoen, gara. As het was om 2 dae in jy daar van die skool afkom en jy gaan hou toe, vandaan reis kom jy dik dronk. En die ouers weet nie wat gaat aan nie. Dat was karabi gemaakt in die bos. lekker gestook. En ons beginnen ons nou ook al skelmpies rook en drink. Nee, dat is dik recepes op So maar in die bos gemaakt. Waar kan jy huis toe kom? Oorsland, jy moet rotang. Maar wat een geriewe moet een mens eten als een so in die bos het maak? Nee, jy stiel mos se klaar. Goed nie by die huis wat jy nodig het. En jou emmer is maar wacht maar hoe kan met sy deksel. Hy kan nie opstaan nie, maar dan ding jy later alle muggies in. Goed val. Ons het lekker geleer in kanole.
Hij jakker aan die kanolen en die snoepijs is vol van al die kanolen eet. En nie ons het lekker daar gehad. Ek weet nie nou, so kan ons nie, want hulle weet ken nie van daar die goeders nie. Hulle vra van jou, wat is het, wie kan dit eet? Is lekker goed. En groei daai goed nog altyd, daai goed wat hy in die kinderjare groei nog altyd. Maar je krijgt hem niet bij je meer, nee. Je krijgt niet meer bij je daar. Hij is al verloren gegaan, maar ons is hem niet aan die leven gehouden. Want we gaan hem eens toe bij tv's en fonen. We hadden niet tijd voor veel kost doppen en kennis maken. Zo van kleins af, ik het in Ceres groot geraakt, zo daar is bij je bos en rivier en zo. Het was nog aan een eiland gebleven waar ik elke dag in de rivier rondloop en in die bossen. Zo heb ik lief geraakt voor de natuur. Toen ik nog verhuis van hij kan af die kant toe. Toen mijn opa van mij meer vertelde over die veld. Die kosten wat hij altijd gekregen heeft en die goed is alle veer is. En dat is nou niet meer kosten dat eten hulle sommer van hij vetplankje of die beestje. En zo heb ik geleerd bij om. Zo alle kennis wat ik heb ik meer bij mijn oude mensen geleerd en zoals wat uit mijn gemeenschap uit. Ja, dat heb ik geleerd. Zo van die kosten wat in de veld groeien, dat is nog allemaal daar zo. Zo is net een beetje verder als gevolg van klimaatsverandering en zulke klasgoeders. Zo, de veldkost is nog altijd daar. Zo, wat gebeurt uit een zekere tijd, zoals wanneer het winter raakt en de meeste regenval valt, dan die vetplankjes, alles nou uitgedroogd. Zo, de meeste van de veldkosten is nou eindelijk vetplankjes en dan die knolen. Zo, hulle benodig nou die winterregenval. Zo, wat hulle ook gedaan het, die mensen het altijd met hulle vee bo op die veld gebleven. Voor maanden, zoals het winter is of als het droog is, dan trekken hulle dan laat die vee daar boven. En zo het hulle achter die vee aangelopen en die vee dopgehouden wat hij alles eet. Nou, hulle het geloofd, een boerbok, alles wat hij eet, kan een mens ook eten. Zo het hulle uitgevonden van die verschillende kruijes en zo aan. Van die dag is een bok nou loop en hulle zien, hij is niet gezond nie. Daar eet hij net van die soort bossen. En zo het hulle achtergekomen na dat hij gezond geraakt. Toen die mensen ook beginnen die bossen vatten en op water gooien en drinken. Zo het hulle meerderheid van die kennis ook gekregen, sommer bij hulle dieren. En zo het hulle die veldkosten ook rond raak gelopen. En die bijennesten en alles daar komt goed wat bij komt. Zo die meerderheid komt eindelijk van onze oude mensen wat uitgestaan het ook bij je en in hulle vee gelopen. Van hulle was afhankelijk van die veld. Hulle het niet gereeld dat die gemeenschap toe gekomen en goed is komen of zo nie. Hulle het gezorgd dat hulle altijd hulle eie goeder daar het. So daar is nog iets anders wat onze mensen ook altijd gaan doen. Dat hulle moest altijd die bokken opgepast dat hulle honden ook bij gehad. So die honden kijken nou voor die zakkels en hij goed. Maar als je nou kraans afloopt, dan is daar die tassies. En dan die klipbokken of een uistervark. Nou onze mensen hier zo, hulle zag die uistervark. Nou die uistervark lopen in die nachten rond. Dan maak hij mensen zeker, hulle staan 3 uur die nacht op. Dan klimmen hulle die bergen. Dan gaan zoeken hulle uistervark. Dan komen hulle die aan terug met de uistervark. Hulle volgende week dat hulle weer uistervark of een dassie. Gaat hulle vir eet uistervark? Eet uistervark en hij hou vir jou die hele week. As omtrent 300 zakken zal ik maar zeggen, so waar is het vlees. Jy moet in die nachten, ja. So waar het baie stil is en so en jy weet waar sy slaapplek is, sal hy in 'n gaatjie insit in die skade. Maar die son is so lekker vir hom, so hy loop in die nag. So wat die mense ook gedoen het, die uistervark, hy grawe op kruie. En hy eet ook net bitterkruie. So hulle het vir hom ook dopgehou. As hy gegrawe daar by 'n gaatjie, dan gaan kyk hy mense so wat het hy gegrawe. So het hulle uitgevind, hy eet witvergiet, hy eet kambroe. Alles dit wat ons gebruik, eet hy. So ons het eintlik by hulle dit geleer. So ons leer eintlik by die natuur wat ons kan eet. So het ons mense se leefstyl improve en beter geraak. So ek gesê dat deur te kyk by die bok en die diere, so weet hulle. Onze ouders het ons gewaarschuwd. Dit is giftig, vooral als een soort eindje. Ja. Weet je, hoe kost het aan? Want je moet hem niet eten, want die gaan dood. We zullen niet dood gaan. Ons moet nog leren. Ons laat ons bijten. Ja, nee, hij eet die. So daar, hier was tijd wat die mensen vis ook vang onder in die rivier. Nou hier zo staan van die bossen salonrozen. Nou hulle het die daai tyd geweet die. Nou altyd as hulle vis gevang het, dan vat hulle 'n stok wat 'n mik aan het en druk hulle deur die vissekie, dan hang hulle visse daar op. Nou toe hulle ook eenslag so gemaak en daai was giftig. Hy man het gedood. Die salonsroos, ja. En so het hulle ook begin leer. Jy mag ook nie vuur maak met hom en braai op dit is. Ja, van ouders en ouders en weer bij hulle ouders en zo geslacht op geslacht. Ja.
En ons kinders het ons nie baie geleer daarvan nie, want hulle is nou van die skool af weg van ons af. Verstaan, mense baie vir hulle kan wys die veldkosse nie. En hulle is meeste van die tyd weg van die huis af. Al wat jy kan leer is net sê, sit maar, vat maar jou phone. Sit maar daar voor die TV, want jy wil, hoe kan ons nie leer iets niks doen? Want dis nou nie Ja, die leer. phone en die TV. Dis slim moet Dan kan hulle alles. Ek kan nie verstaan, waar kom jy goed vandaan? As sê ek nie, wat, ek kan nie so aansit of afsit, ek weet nie waar nie. Ek het een van die jaren, die sê man, kom kan jy kinders. En ek vergeet om sy alarm af te sit. En al die phone mors, die phone ring, alle kom. Nee, ek druk eers net op 'n kool. Nou lê ek net 'n tikkie. Tring, tring, tring. Ek het dermal moet op dan sê vir die man, gaan sit jy hom nou weer aan. Hoekom het hy klong nie sy foon afgesit nie? Jy gaan mos gaan werk. Ja. Toe gaan kom weer te kom later onder die kopkussen. Nee, nou nou dood. Hy zwak direk kopkussen. Ek weet nie waarom ek hom afsit. Kan jy daar was dit ja. My wagte, hier nou se kinders, hierdie kleintjies weet ook waar dit gedruk. Dan en dan dink ek maar. Oh, goed, maar jy kan nie so foon aansit. Hierdie leitingetjies weet van foon. Soos ons stap in die veld, daar wys hulle mos nou. Die dan kan jy eet en dan word die naam gesê. Wat is dit wat jy mag eet? Nee, ons het lieflike dae gehad. Ja. En blomme pluk. Ons het ook seker so blom. Dan loop ons die veld en maar kom ons doen af. Agter die blomme aan. Nou wanneer verdwaal jy nie? Of jy ken mos hierdie veld, jy kom staan hier op 'n rand. Nou sê jy met jou merk maak. Hier sit jy 'n klip op 'n styl. En jy weet hier is die laaste het ek geloop en hier moet ek stop. Ek moet nie verder loop nie. Ja. Maar nou jy so begeerlik ook want jy wil die beste veld kos met jy vir jou kry. Nou dan loop jy jou vas. Ja. Ek is baie lief vir die natuur. Dit voel soms vir my as ek 'n mooi klip sien daar. Dan voel dit vir my ek moet in hy klip ingaan, kruip. Ek moet daar gaan sit in hy klip. As ek eers daar gekom het, dan wil ek weer terugkom. Ja, as jy bietjie sad voel en jy sit daar op die kras daar en jy Gaan kyk die alles wêreld so dan dink jy, nou hoe het die Here die wêreld geskaap? Want en as jy by alle plekke kom, daar's nie een berg wat lyk soos die ander berg. Al die berge verskil. Ek het baie Fynbos gewerk, tot daai Heuningvlei, daai pad daar ook oral. Daar kyk ek en sê ons was nog nie by die plekkie. Nou sê hulle, hoe weet ek? Toe sê ek, hou die berge dop. Jy sal sien, die berg se kleur is verander ook. Of jy nou bietjie sê vir dat of die manne jou kwaad gemaak en jy was nou weer lekker stryk in. En jy is nou net so kwaad mens. Loop net so bietjie veld in. Oeh, dat sê hy kwaad sommer net so. Ja, jy ontspan. Jy is vrede. Oma Stroopie het baie oud geraak. Sy was ook een wat nie aan doktersmedisyne en pille gedrink het nie. Sy het krye gedrink. Sy het geglo aan haar krye. Ons was kinders. Dan het sy vir ons gesê, ons moet nou eers vir haar gaan koffiepit haal. Nou vra ons, wat is die koffiepit? Hoe lyk dit nou so die koe, ek weet nie wat noem hulle dit. Koeboom se pitte. Nou het oupa Jan Kool het sulke emmertjies gemaak. Nou gee hy vir ons elkeen 'n emmertjie. Vir my en vir Gertie en Charlotte, dan moet ons nou die koepitte gaan haal in die rivier. Dan het ons nou koepitte gepluk, dis nou Sondagname daar. Nou vat oma Stroopie daai pitte, ons moet help afskil, ja, die dop afhaal. Dan braai die ouma daai binnepit. En dan maal die ouma dit, dis die koffie. Dis koffie. En dit is ook 'n krye. Dan het sy nog iets gehad in die veld, soos die anysbos wat ons sê, was sy baie lief voor. Ek het ook baie keer vir haar moet bring anysbos. En die ander bos, jackbos se voelend. En die het ons ook moet bring, die het sy gedrink soos tee. Sy was baie lief vir die krye. Dis 'n krye wat sy gebruik het. En sy was baie gesond. Sy het lank gelewe. Daar was dan nog 'n hoenderbel. Maar hy was so bitter. En ons kan ook wel nie drank, dis die verkoue het nie. En hy is te bind
Bitter. Maar daar is een wat hulle kankerbos nie. Is hy? Is hy? Hulle hom nou oorgeskakel na hoër naam. So ek wat ek vanaf kom, my ouma se broer, sy naam is Outie Geert en hy is al oorlede. So almal die mense, hulle ken vir Outie Geert. Nou hy was amper soos die plexus Angoma. Hy was nou hy was amper nou so maar hy's 'n toerdokter, nie 'n krye dokter. Ja, krye. Ja, so hy het ook nooit pille gedrink en sy gesondheid was ook top. So hy het ook alle soorte wortels gehad en wat hy vir ons verduidelik het, wat help vir wat 'n soort. So daar is vir elke kwaal krye in die veld. So die kry mos nou die bossies, dit groei bo die grond en dan kry jy die wat onder die grond is die wortels. En dan kry jy nou die tassiepus en dan die muggiese pus op. So dit alles combine saam op die oomblik dan gaan hy heel deur jou liggaam. Soos oorse kwale wat meerderheid hier so voorkom as nou die suiker, arteritis, kanker en dan nou sulke krasgoedes, asma en dan borsprobleme, bronchitis en so. So oorse mense het meer gefokus op die krye soos kankerbossie, wat vergiet, swart storm en dan nou kry jy nog santolin en dan nou die karmtip. So dit was meer vir hoe oorse mense vir hulle wil gedokter het. Maar in die veld staan nog 'n klomp soorte kry wat vir ander soort purpose ook was. Ja. En dan is daar mense ook op die oomblik wat ek al voor krye gesupply wat tot vandag toe nog kan vir my sê maar hy is gesond van hy dit wat ek al voor krye gekry het. Ja. Met mense wat tegen aandeed hulle in die kooi gelê, die dokter sê toe waar gesê hulle kan van niks maak nie. Toe ek vraag ja, dit die bed van dinge is Wupperthal. En die kan niks gedoen het toe hulle waar gesê dis amper so. As jy meer tyd het wat. Toe ek vraag ja met krye ook en sy het so 'n maand omtrent, maar dit was nou die tagaboom. Ons plant dit ook hier onderlaas en so. Toe ek vraag laat drink ook en so en besig dit genees. Die dokters kan later nie verstaan het. Sy het eers begin loop met 'n so ding en later was sy heel los van hy dinge. Het sy reg geloop en heeltyd reg gewees. En dan het ek vir Mr. Wayne. Hy is van Langbome. So hy het ook al 'n strook gehad een keer tot sy mond so gestaan. Hy het hulle nog die bakkery. Toe ek vir hom ook voorskryf wat die krye en daai krye en dit het hom gehelp. So dit het alles het ek geleer by daai anker soos ek sê Outie Geert en dan soos my oupa dan nou en die ander mense wat experience met dit al het. En ek het vir Llewellyn vanoggend gevra maar Llewellyn sê die krye moet in onewe getalle gemeng word. Ek leer dit man. Ja, so die ou mense hierso het net gevat as hulle nou iets wil dokter so suiker of so en gebruik hulle nou karmtik af wat hulle vir hom van hulle weet hy's help vir suiker en help hulle vir hom. So ons weet nou weer karmtik vol in wat vergiet en rooi storm of whatever nog bykom. Daai alles help miskien vir suiker en dan help vir kanker. So ons gee hom sommer so in. So dan dokter ons net een kwaal, ons dokter sommer die hele liggaam. Sien, dis hoekom ons maak so altyd dat daar 5 of 6 krye 7. Maar dit moet so soos ek gesê het 7 en so. Kyk jy kan met alles so krye deur mekaar. Jy kan alles soorte krye deur mekaar gooi. Dit is die gouste manier hoe jy genees. Santolin is baie goed vir borskwale soos asma en bronchitis. Ja, daai is bitterhout, daar wat wortel. Ja, hy is weer gesond vir magkwale, vir winde, vir suiker en vir arteritis ook. Met hom kan jy self ook uitberei. Die wat ek nou ingooi, die is senuweetee en hy laat vir jou relax. Soos Kelomile, as jy op jou nerves is of as jy anxiety het of as jy depressed is, dan kan jy vir hom drink. Die is die blou blomsalie. So nou sit ons hom net hier op laat net 'n bietjie trek. So ja, daai is soos maar nou die krye aanmaak. Ek hoop almal het nou gesien. So 'n bietjie van daai, 'n bietjie van die, maar nie te veel van een soort nie. Want krye as jy hom te veel ook maak, hy kan vir jou hart bietjie swak, hy kan die wat nou swak hart het, hy kan jou hart aantas. Jy kan naar die veld toe gaan, jou kos kry die veld uit. Jy kan krye kry die veld uit. Jy kan wild gaan jag. Maar moenie asseblief
Moenie dit uitroei nie.